Ja, die sotte wat dink as hy my video blok op 'n manier op TikTok, dan gaan ek nou stil bly. Jy's 'n sot man. Luister mooi. Kersfees is 'n heidense fees. Reg? Kersfees het niks met Jesus Christus uit te waai nie. Niks. Die kerk is besig met afgodsfeeste. Die een is Ishtar of Easter, wat hulle daar hou, Jesus wat op Vrydag gekruisig is en op Sondag opgestaan het. Dis nie moontlik nie, maar okay, hulle vertel vir jou daai klomp nonsens. Maar die kerke is baie lief vir Kersfees, Kersfees. Nou dit het niks te doen met Jesus nie. Iemand wat asseblief vir my wys waar is in die Bybel is daar 'n Kersfees? Wys dit vir my, ek wil dit sien. Nou weet jy wat sê Jesus hier in Matteus 15 vers 9? Hy sê, maar tevergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. Nou ek wil vir jou sê, jy kan maar jou Kersfees gaan sit daar in die kerk 12 uur in die aand of 6 uur in die aand met die kersies. Ek het gesien hoe staan hulle met die ou kersies. Hulle doen nou Kersfees. Jesus is nie daar nie. En glo vir my, hy is nie bly omdat jy sogenaamd sy geboorte loop en vier nie. Nêrens word ons opdrag gegee om sy geboorte te vier nie. Wat ons opdrag gegee word wel, is om die Sabbat op die Saterdag te vier en om die feeste te vier van Levitikus 23 en Eksodus 12. Nou ja, Jesus is heel moontlik op die trompettefees gebore wat in die 7de maand is, want dit was 'n aankondiging van die Verlosser. Hy is definitief nie op 25 Desember gebore nie. Nou ja, 25 Desember het altyd is 'n hoerfees, is 'n hoerfees en 'n drankfees, is 'n hoer en remoerfees. So wat hulle gedoen het is, op daardie tyd het die manne uitgegaan en al wat 'n meisie is wat hulle gekry het, kon kry, het hulle verkrag. En die babas is gebore 9 maande later en daai babas is gewoonlik gevat en dan in die vuur gegooi vir Molog op 25 Desember. So, dit het met Jesus Christus niks uit te waai nie. So, as jy dit vier, is jy besig met 'n sataniese fees. Jy kan net wel Halloween vier. Jy moet begin wakker word, volk. Die kerke vat julle hel toe.